Volg die leiding van die Gees. Volg die leiding van die Gees. Wat moet ons doen? Weet wat jy glo en staan daarin vas. Weet wat jy glo en staan daarin vas. Dis die skild van geloof. Paulus in vers 16, daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle die brandpyle van die bose kan afweer. Nou, die skild is 'n baie belangrike deel, afhangende van watter skild jy gehad het, is hy uit kombinasie van hout en leer en metaal gemaak, en baie keer het hy absorberende materiaal voorgehad, die leer kon absorbeer, wat jy om in water kon druk, want baie keer was daar met soos 'n type van 'n vet, paraffin tipe ding op hulle geskiet, en as daai ding land, dan spat dit, so daai ding moes die vlamme kon afweer, en dis goed wat regtig bestaan het in die antieke tyd. So, maak 'n skild regtig saak, sou julle ding. Wel, dink nou net, hierdie gewig wat jy nou moet swaar saamdra, en jy het hom tog net nodig wanneer iemand 'n brandpyl op jou skiet, vir die res van die tyd het jy hom nie nodig nie. Nou, iets van nog van die skild wat jy dalk nie geweet het nie, is jou ligament of jou, ligament, se kenteken was daarop, jy kon van ver af sien, dis die Romeine, jy kon van ver af sien, dis die Grieke. Wat denk jy so gebeur het as jy met die verkeerde skild opgedaag het? Wel, mense so gedink het jy is die vijand, en so jy doodmaak. Ek weet nie, partykeer beland mense by die kerk op en hulle het verkeerde skilde aan, rarig hoor. Hulle lyk soos die vijand as hulle hier aankom. Is 'n grapje hoor, dis nie julle nie, ek praat van ander mense nou, okay. En Paulus sê, die skild van die geloof, die skild is die skild van geloof. Met ander woorde, daar's 'n taak daarin en wat ek glo, dit gaan oor die inhoud van my geloof, dit maak saak. Al die goed wat ek julle nou gewys het, kan jy op Amazon koop. Jy het geweet. Alles wat ek jou nou gewys het, sover kan jy op Amazon koop. Die probleem is net, dit word van plastic gemaak. So, nou daai tyd is ek seker het hulle nie plastic goed gehad nie, maar kom ons sou sê, jy daag daar met 'n plastieke skild op. Dink jy was in die moeilikheid? Hy lyk mooi en shiny, maar wanneer jy in die oorlog is, dink jy hy gaan jou help? Ek sukkel vir oggend met julle nie. Ek weet julle dink die regte antwoord, maar dit help as julle dit sê ook, okay. So, wat ek glo maak saak. Paulus sê vir Timoteus, en ek weet hierdie ene gaan na die volgende punte ook, maar hou net uit saam met my. 2 Timoteus 2 vers 15, sê vir Timoteus, leer daarop toe om jou beproef voor God te stel. Met ander woorde, ek moet myself op die proef stel, ek moet myself kyk en 'n evaluasie doen. Wat moet ek evalueer? Hy sê, as 'n werker wat om nie hoef te skaam nie, wat doen? Die woord van die waarheid reg sny. Nou, die nuwe vertaling stel dit so bietjie anders, hy sê, iemand wat die volle waarheid verkondig. Maar, dit begin deur om eers jouself op die proef te stel. Ek moet na myself kyk en sê, is ek besig om by die volle waarheid, is ek besig om die waarheid reg te sny? Is dit, weet julle, ek het mense al teëgeloop wat vreemde goed glo, wat nie in die skrif staan nie. En as jy met hulle praat daaroor, dan sal hulle sê, ek glo wat ek glo en die Here ken. En jy moet versigtig wees. Jy moet versigtig wees om sommer net goed te glo. Jy moet seker maak dat jy glo die waarheid. Nou, want as ek nie die waarheid glo nie, het ek 'n substandaard skild wat ek besig is om te gebruik. En dis waar twyfel kom. As die vyand daai pile skiet op my en dit dring deur, dan sit ek met groot twyfel. En dis nie wat die Here vir jou wil hê nie. So ek moet seker maak.